Lekkies is hulle onderrig vir redenaars toesprake nog voor ons. Skool wat was. Ek voel dit by die venster uitsny. Jy daar sit al as 'n juffrou 'n lekker papiertjie in die klas hoor en selfs ouma en oupa moet dit so stil soos 'n muis vir ons uitdeel, want volgens mammas en pappas is lekker stappe. En wat kraai eerder koning vir hulle? Rente jak. Ons dink dat ouers 'n bek van 'n molsoop voor die lekker storie maak, want ons van is oortuig dat lekker is beter as grente is. Moenie so geskok lyk nie, dames en here. Ons het nie verkeerd gepraat nie en ons het 3 areas wat julle gaan bewys dat lekker is bebasis. Ek is Johanna, die inleier van die span wat seker gaan maak die toespraak jou nek strip. En ek stel graag die res van my span aan die woord. Ek is altyd wat vir julle gaan wys dat op die sportblad is daar lekkers uitblink. Dan is ek Kimar aan die woord wat vir julle gaan vertel dat by die huis lekker skoning is. En dan is dit ek, Kia, wat julle taai wys gaan maak dat 'n party hier nie lekker is as dan nie lekkers betrokke is nie. Glo ons mammas het met durf en daad 'n stok in die wiel van die toespraak probeer steek, maar hier is ons nou, reg om julle te oortuig dat lekker is beter as lente is. As daar groen by eers vir my op die aand te tafel, koek en loop wil ek die perde inhol en ek wil al die pad na die sportveld toe, waar lekker met oop arms aanvaar word. En sy vertel op ons die lekkers tydens sportoefening gewig dra. Want ons op die sportveld het ekstra bemanning Jane en groente laat ons ril en grom waar lekkers 'n appel in ons sap sit. Glo my, met halftyd gaan ek glad nie die lemoenskoffie wegwys nie. Maar wanneer daar eersins 'n lekker gegee word, kry kinders hulle tweede asem. Tydens sport met ons ons kneraal, speel soos 'n kampioentjie en ons kop op ons skouers hou. Dit is nie maklik nie hoor, en die enigste ding wat ons aan die gang hou, is die idee van lekkers. Die Ligvyfer sê selfs in die artikel met die naam Ouers namens die sportdag van die 10de September 2025, waar Geestesberade Giele Hofmans skryf dat ouers langs die veld leerders aanmoedig om hulle hart uit te speel, met die belofte van 'n soetige beloning na die tyd. Dit gebeur selfs by die redenaars. Hoeveel van julle was 'n lekker McFlurry beloof na ons gepraat het? Dit is dus tweedens duidelik dat lekkers vir ons meer energie as vrente gee. Groente proakelig, ruimtyd, snaaks en lyk of dit al maande terug weggegooi moes word. Hoe kan enige iemand van so iets energie afkry? Waar lekkers aan die ander kant kleurvol, vrylik en smal lekker lyk. So wanneer daar rome op die sportveld nodig het, gryp daai lekker. Self met referente dat het 'n sit dan in die artikel eet jy gereeld koekies of sjokolade van die 6de Oktober 2025, waar voedselspesialis Marlies Gerbig skryf dat lekkers 'n hoë suikertelling bevat. Selfs sy meen verder dat ouers nie daaroor moet bekommer nie en kinders sal lekkers moet stop vir aktiwiteite wat baie energie benodig en dit is op die sportveld, want met al die energie en lekkers in die sak speel ons derdens baie beter. Dit is 'n feit soos onderwyser wat in die klas volg dat die tweede helfte van 'n rugby, netbal of selfs 'n tenniswedstryd ons wiele kap maak. Dan gaan lemoenskoffie net so ver. Ons kort suiker, want suiker kikker ons op. Om ons dogter In die tweede helfte te staan Sport Kennedy Ethan Manjeri verduidelik in haar boek Feeling Young Athletes van 2020 dat koolhidrate jong atlete energie gee vir fisieke aktiwiteite en sport. Wanneer kinders kos eet wat koolhidrate bevat, kry hul liggame die brandstof wat hulle nodig het om te hardloop, spring en speel. Nou, die woorde is by my firmaplek. So my juffrou het vinnig verduidelik dat koolhidrate die hoofbestanddeel in lekkers is en dit gee ons weeman. Sien julle, dames en here, lekkers is nie so sleg nie, want op die sportsaal help dit ons meer Astride. Ek stem saam met jou, Anzai. As 'n krangige atleet sal ek nooit nee sê vir lekker nie. Maar die sportveld is nie die enigste plek waar lekkers nommerpas is nie, want by die huis is die lekkerste plek om lekker te smul. Q-my, vertel vir ons die lekkers vir Griete by die huis, die stoflaag by. Jy hoef my nie twee keer te vra nie, Johanna. Ek kry kinders baie jammer wat in huis bly waar lekkers se skaars hinderkande is. Ouers, vir al mamas, is eerstens die gesondheidsdiens. Ek durf nie 'n lekker oor hulle of ons kinders se lippe laat rol nie, maar vandag gaan ons weer 'n nuwe blaadjie omslaan, want dit is hoekom daar is sonder in elke kind se koppie is. Selfs die Vrykeer tydskrif sê so in die artikel "Manier om gelukkige kinders groot te maak", wat elektronies in 2026 opgelaai is. Skryf ouerskapkenner Zerelda Esterhuizen dat wanneer ons kinders van dinge ontneem waarvan hulle gaan kinders nie luister nie. Presies. Lekkers en kinders gaan hand aan hand en dit is baie beter om dit by die huis toe te laat as wat ons die vir nie mag op ander plekke lekkers moet gaan soek. Wanneer ons lekkers by die huis kry, verander ons ons mammas en pappas se lewens. Ons word regtenare, towerkunstenaars en sommer prinsesse wanneer ons lekkers eet. En dit is presies wat groot mense na 'n lang dag van werk nodig het. Gymnasium.co.za het die plasing van Oorleef na Floreer op die 12de Februarie 2026 opgelaai. Hier skryf eienaar van die blad, Louis Dekker, dat 'n kind se huis die plek is waar hulle self kan wees sonder te veel reëls. Beslis, wanneer ons lekkers in het, is ons opvoeding by die huis een vir die boeke. En mamma en pappa skaterlag van die lekkerte. Maar as daar nie lekkers was om ons te motiveer om op te tree nie, was dit 'n hele ander storie. Dit is dan derdens opvallend dat lekkers die families nader aan mekaar bring. Ons lag, speel en 'n diertjie saam met die gesin, omdat lekkers ons help om onsself uit te leef. Voedselkundige Brie de Reza en haar span from the Family Dinner Project verduidelik in hulle boek Eat, Laugh, Talk, The Family Dinner Playbook van 2020 dat die deel van maaltyd gesinne help om deur middel van gesprekke tyd saam te skakel. En hoe soeter die maaltyd, hoe beter. Of dit nou nog reg vir aandete. Rome is op pad huis toe, of selfs mamma se handsak lekkertjies is. Bring 'n soetigheid mense saam, dames en here. Daarom is lekkers by die huis die beste, want niemand het al oor groente huis toe geskryf nie. Ek is mal op jou redenasie, my. Op die sportveld daar lekkers ons aan die gang en by die huis hou lekkers ons familie vas. Maar dit is nie al waar lekkers die kolf betree nie. Want verjaarsdag sonder lekkers is soos 'n hond sonder tennisballe of Ouija. 'n Duisend is jy, Konnie, want ek kan nie myself indink want 'n verjaarsdagpartytjie eerstens sonder lekkers sy blyk nie. Groentebord in plaas van rye suistokkies. Suikervrye koekies in plaas van Oreos. En die asse in plaas van verjaarsdagkoek met suiker soet versie suiker. 'n Suppeterkoek wat met Griekse yoghurt gesmeer is. Dit is 'n dagrerie. Verjaarsdagpartytjies sonder lekkers is eerstens nie lekker nie. Die viering Dr. Blok ons al ons kat met die plasing na die Food Birthdays van die 8de November tot die 25 opgelaai is. Hier skryf eienaar van die blog met ervaring in voedingsskemas, Katja Rowell, kerkpartytjies sonder enige kos of lekkers anders voel. Dit is asof die mense nie aan die feesvieringe wil deelneem nie. Ek sê, en dit is tweeënsydig dat lekkers bydra tot emosies by verjaarsdag. Vanaf ons bly suistofjetone wat almal laat lag, tot springmielies wat op elke oppervlak beland en selfs die liefde en moeite wat ons in ons koeke kan breek. Voel verjaarsdag nie dieselfde as ons net groente en tomate pesels nie. Jaycee Kids het die klase Birthday Parties Without the Crash in Maart 2026 opgelaai. Hierin skryf Ingrid Strydom en die jeugdgedag dat al hoe meer partytjies gesonder opsies vir gaste verskaf. Sy meen dat die opsies vir 'n rustiger partytjie verseker, maar daar is 'n slang in die gras. Is partytjies nie veronderstel op mal, wild en 'n bietjie chaoties te wees nie. Dit wys vir ons dat en stap vriende in plaas van lekker ons minder opgewonde oor die partytjie maak. Ons van beslis nie so hard vir 'n botteltjie lekker hard. Veel sal ek liewe maatjie. Sy kas het ons vir 'n tradisionele suikerkoek. Sy sê nie. Kinderboekskrywer Anne Ingalls verduidelik in die boek Birthday Traditions Around the World van 2021 dat baie kulture verjaarsdag met koeke, kersse en soet kos as deel van die tradisie vier. Dit wys dat soetvoet natuurlik met verjaarsdag verbind is. Hulle is deel van die viering, die opwinding en die pret van die dag. Daarsonder is verjaarsdag nie dieselfde nie, dames en here. Daarom is lekkers beter as groente. Vir al my partytjies. Dames en here, soms lyk dit asof groot mense dink groente is die held van elke pot. Maar as ons mooi kyk na hoe kinders speel, lag en partytjies hou, begin 'n ander storie na vore kom. Dit maak hulle net 'n bietjie meer spesiaal. Of ons nou speel by die huis, ontspan of 'n groot dag vier. Eerstens het ons gewys hoe lekker hiphop die sportveld help. Wanneer kinders hardloop, vry en speel, het hulle energie nodig. Daarom het ons gesê, lekker giet gee vir ons energie en help dat ons beter speel. Tweedens het ons gesien hoe lekkers by die huis ook 'n rol speel wanneer familie saam sit en iets soets geniet, word die huis sommer vol lag en gesels. Laastens het ons gekyk na verjaarsdag, want geen verjaarsdagpartytjie voel volledig sonder iets soets nie. Lekkerheid maak mense gelukkig. En wanneer almal gelukkig is, sing ons sommer harder saam. Dis nou dit op die sportveld is, by die huis, saam met familie of by 'n verjaarsdagpartytjie. Lekker goed bring energie, vreugde en pret. Daarom glo hierdie span dat lekker goed beslis beter as groente is.